Die laatste stukje van functies wat ons moet doen is om nou die vergelykings te bepaal. Om die vergelykings te bepaal as dit nie vir jou gegee is nie. Tot nou toe was die vergelyking bepaal en jy moes om te kon skets en dan allerhande antwoorde aflei. Nou is die vergelyking nie gegee nie. So kom ons recap net gauw. Die parabool het twee standaardvorme. Y gelijk aan ax kwadraat plus bx plus c en y gelijk aan a x min p kwadraat plus q. En elkeen het sy spesifieke voordeel. Dis ook om hy gegee is. By al twee is 'n a en al wat die a vir ons sê is oor sy vorm. A kan groter wees as 0, met ander woorde positief, of A kan kleiner wees as 0, met ander woorde negatief. Een positieve parabool is een smiley face, en een negatieve een is een sad face. Dis wat die A-waarde sê. Die verdere voordeel van die eerste ene is dat C die Y-afsnit is. So as hy in hierdie standaardvorm kom, dan het ek die Y-afsnit. Die voordeel van hierdie tweede een is dat die punt PQ die draaipunt is. Let op, tenus hulle teken nie, daar is min P, hier is P. So sou hier gewees het min 2 kwadraat, dan sou die P waarde plus 2 gewees het. Right, nou, kom ons kyk nou na 'n voorbeeld waar 'n skets gegee is, wat nou sien maar so lyk, hy sny die Y-afsnit daar by min 3 en hier by 4, en hy gaan hier deur die punt 2 minus 20. Right, bepaal sy vergelyking. Nou moet jy gaan besluit. Ok, wat het ek? Ek het 2 x-afsnitte. So ek het eindelijk x is min 3 of x is 4. So as ek hom invat, dan word hy x plus 3 is 0 of x min 4 is 0. En dit is die twee faktore van die parabool. En dis die idee waarmee ek begin. So ek sê, die vergelyking is, en nou sit ek daar, x plus 3 maal x minus 4. Maar klas, die groot probleem hier is, jy kon dalk iets gehad het, soos y gelyk aan 2x kwadraat minus 2x minus 24. En as jy dan sou hierdie x-waardes gaan uitwerk het, sou jy gesê het, stel y 0, dan het jy gesê 2x kwadraat min 2x min 24, en wat sou jy dan gedoen het om hom te gaan makkeliker maak? Jy sou mos deur y gedeel deur 'n 2 om hom vir jouself makkeliker te maak om te kan faktoriseer. Nou, om daai ding uit te skakel, moet ek altyd hier 'n A-waarde sit. En dis vrekkens belangrik, want jy weet nie of daar dalk deur iets gedeel was nie. So, nou het jy eintlik net een onbekende oor. Sien jy? Y en X is in enige geval altyd daar, want dit stel die verskillende punte voor. Daai twee het ek nou gebruik, want ek het die x-afsnitte gehad. So nou hoe? Nou moet ek nog 'n punt hê op die parabool. Met ander woorde, nog 'n x en 'n y-waarde. En ek het een. So nou gaan ek die punt 2 minus 20 daarin vervang. Y is minus 20, x is 2, x is 2, min 20 is gelijk aan a, dit is 5, maal minus 2, so minus 10a is gelijk aan minus 20, so a is 2. En nou gaan sit ek om terug in die a se plek. Daar is hy, y gelijk aan 2, en nou kan ek hom gaan uitwerk. Onthou, ek is altyd eerste, x kwadraat min x min 12 en y is gelijk aan 2x kwadraat min 2x min 24. Daar het ek 'n kans gevat
en toe werk hy ook so uit. So die formaat sal jy nou sien, gee hulle vir jou gewoonlik as 'n formule, iets soos A x minus x1 maal x minus x2, waar hierdie twee die x afsnitte is. Nou die formule kan een ou nou uit jou kop uit gaan leer, of jy kan het verstaan soos wat ek het hier gedoen het.